Hoe lyk die toekoms van verhoudings tussen Afrikaners en die internasionale wêreld? Wel, daar word vir Afrikaners geveg. Nie net deur ons ondersteuners nie net deur ons lede nie, maar nou ook deur invloedryke groepe, politici en verteenwoordigers op verskillende vlakke in verskillende lande. Die Orania beweging het in die afgelope paar jaar baie moeite gedoen met ons internasionale skakelingsinisiatiewe en moeite gedoen om by rolspelers en invloedryke mense te probeer uitkom om die Afrikaners se saak te stel. En ons het wonderlike sukses gesien. Ek is jou strydom en saam met my is Frans de Klerk en ons gaan 'n bietjie terugvoer gee oor die internasionale aandag wat die afgelope tyd op Orania gevestig is. Het is lekker om te sien dat die netwerke wat die Orania beweging bou, die skakelgeleenthede, die internasionale skakelgeleenthede, sulke vrugte werp. En dit is natuurlik oor jare en jare en jare se werk wat gedoen word. Delegasies van Orania wat gaan ontmoet met mense in die buiteland wat in Orania kom ontmoet. Maar dan is daar 'n ander tendens wat ek begin opmerk, Joos, en sê vir my of jy dit ook al raak gesien het, en dit is mense wat Orania as 'n oplossing vir Afrikaners begin sien, nog sonder dat ons enigsins kontak met hulle gehad het. Hierdie idee van 'n Afrikaner of 'n groeipunt vir Afrikaner selfbeskikking in die vorm van Orania wat dan kan groter word, begin vir mense sin maak, nog voordat ons dit aan hulle verduidelik het. En dit wys jou nou net hoe hierdie Orania boodskap, want ons sê Orania is meer as net die dorp, die Orania is 'n idee, hoe hierdie Orania idee eintlik maar internasionale skokgolwe al tot gevolg gehad. Die Orania idee trek definitief internasionaal aandag en ons wil hierdie geleentheid ook gebruik om vir ons ondersteuners dankie te sê. Dalk luister jy op Radio Orania of dalk is jy ingeskakel van enige plek in die land of in die wêreld, laat weet ons gerus van waar af jy kyk. In die kommentaarafdeling van waar af kyk jy vandag na die Orania beweging se program. In hierdie program 2 hooftemas. Frans, die een is steun wat in die FSA in die opbou is, invloedryke dinkinstelling, navorsingsinstelling wat in Washington DC geleë is, en dan natuurlik ook in Vlaandere waar ons goeie vriende in die Vlaamse parlement weer moeite gedoen het om Orania te help verdedig en Orania se regte te help verdedig. Kom ons begin met die steun uit die FSA. Frans, die White Paper Policy Institute, 'n think tank soos dit in Engels bekend stel, het 'n baie interessante stuk navorsing vanuit hulle perspektief publiseer. Die titel is Expanding the Trump-Afrikaner Policy by Supporting Self-Determination in South Africa. Ja, Joost, ek het hier op my rekenaar voor my 4 verskillende vensters oop van hierdie instelling wat verwys na Orania en wat verwys na Volksstaat en Volksstaat idees as 'n oplossing vir Afrikaners in Suid-Afrika. Hierdie White Papers Policy Instituut verwys ook in van hierdie artikels na die vlugtelingprogram na Amerika toe. Hulle voel dat die Amerikaners of as westerlinge is daar 'n mate van verantwoordelikheid om hulle westerse broers in Afrika te help. Hulle sien die vlugtelingsprogram deur die Withuis vir Afrikaners as 'n oplossing om individue te help wat in 'n regtig moeilike situasie verkeer. Maar hulle sien dit nie as 'n volhoubare oplossing vir die Afrikaner volk nie. En wat is dan die gevolg tot waarby hulle gekom het? Hulle praat gereeld van 'n volksstaat vir Afrikaners of 'n omgewing waar Afrikaners oor hulle self kan regeer, hulle eie besluite kan maak. En dan hier op my skerm is daar foto's van Orania. En dit is die belangrikheid van 'n plek soos Orania vestig. In plaas om net 'n abstrakte idee vir iemand voor te stel, sê jy vir hulle fisies, hier is wat ons op die grond het. Ondersteun hierdie program, ondersteun hierdie ding wat ons reeds opgebou het, want ons kan van hier af sien hoe dit kan groei. Wel, wat vir my interessant was van White Papers Policy Institute se hele invalshoek is dat hulle sê dat daar 'n morele plig op die Amerikaners is om Afrikaners, soos hulle dit beskryf, religieuse groep te beskerm. En hulle nie net te integreer as Amerikaners nie. Natuurlik as 'n Afrikaner verhuis na die FSA, glo ek van die FSA se kant af is daar 'n verwagting dat daai persoon moet integreer. Dit sal absurd wees om anders te dink. Maar tog is Afrikaners ook iets wat bewaring werd is, wat wie se invloed op die wêreld van so 'n aard is en as gelowiges dat ons moet voortbestaan. En ek kan nie sien dat Afrikaners as volk, as groep aanhou voortbestaan buite Suid-Afrika nie. Ons sal moet integreer by wie ook al ons dan heen immigreer of heen verhuis. En daarom maak hierdie navorsingsstuk of hierdie opiniestuk dan die argument dat daar 'n morele plig op die FSA is om Afrikaners te help beskerm
En die wyse is dan nou gegrond op die Orania model, die idee van 'n tuiste, van grond, van 'n plek, nie net ons ondersteun 'n beginsel of ons ondersteun 'n idee nie, maar ons ondersteun plek of plekke. Want mense sonder grond onder hulle voete is in diaspora. Hulle is basies verlore. En dit is een van die sterk temas. En ek dink ons kan die skakel vir hierdie artikel ook in die kommentaar afdeling sit dat ons kykers, ons ondersteuners wat miskien op YouTube na hierdie program kyk, kan sien wat skryf hierdie instituut. En die lyne wat hulle vat rondom selfbeskikking, baie spesifiek. Ek wil 'n sin aanhaal uit hierdie artikel uit, soos wat jy nou net gesê het. Hierdie artikel sê ook, any Afrikaner who comes to the United States will be expected to integrate into the American nation. Dit is iets wat ek ook nou al op sosiale media begin opmerk het. Dis snaaks, in Afrikaans praat ons van Amerikaners, maar die Engelse term Amerikaners het nou al begin ontwikkel as 'n samevoeging van American en Afrikaner becomes Amerikaner. Van hierdie Afrikaners wat in Amerika gaan bly het, wat eenvoudig met trots begin publiseer, ons is nou trotse Amerikaners, tot sien Suid-Afrika, ons is nou trots om deel van Amerika te wees. En vir hierdie mense is ek ongelooflik dankbaar dat daar uitweg is vir hulle, dat daar 'n pad vorentoe was. Maar vir my volk is ek hartseer, want dit is mense wat ons verloor het. Nie net is hulle dan nie meer self uitgesproke, nie meer Suid-Afrikaners nie, maar mens wonder, selfs in die artikel praat daar van 'n generasie of 2 verder, of hulle kinders dan nou nog Afrikaners gewees, gaan hulle die helde soos De Wet en Dalarai kan herroep. As mens dink aan van die penkoppe wat in die oorlog geveg het vir vryheid, van jong ouetjies wat geveg het en dood is op veldslaaf vir Afrikaner vryheid, het ons nie 'n verantwoordelikheid om op te tree in daardie selfde sin nie. In 'n tyd waar dit vir Afrikaners moeilik is, maar argumenteerbaar nie die moeilikste tyd wat Afrikaners al ooit deur is nie. Het ons nie 'n verantwoordelikheid om iets op te bou nie. Goed, so hierdie White Papers Policy Institute maak dan nou die argument dat soos jy gesê dat daar 'n verantwoording is of 'n verantwoordelikheid is om Afrikaners in Suid-Afrika te ondersteun. En dan vra hulle ook die vraag oor wat sal die beste manier wees om dit te doen. Nou ons het al van tevore gesê die verwagting van Orania en die Orania beweging is nie vir Amerikaners om hulle belastinggeld aan ons oor te dra of op een of ander manier ons te befonds nie. Natuurlik sal dinge soos belegging altyd wonderlik wees, maar die grootste, en dit is lekker om artikels soos die te sien, die grootste belangrikste ding vir ons op hierdie stadium is erkenning. Erken dat dit wat ons doen nie net reg is nie, maar moreel korrek is vir ons mense en dat dit eintlik 'n verantwoordelikheid is wat nagekom moet word. En dit is die tipe ding wat ons in eerste plek wil sien. En dan wil ons kan sê, hier het ons die realiteit geskep, en op enige manier wat julle bereid is om by te dra daartoe, kan julle. Een van hierdie artikels praat van befondsing en een of ander vorm van 'n befondsingsprogram, maar dan weer eens baie selektief. Befonds 'n projek, maar nie die onderhoud van die projek nie. Befonds 'n projek, maar nie die opleiding of die sosiale kultuur of jy weet abstrakte dinge binne in die gemeenskap waar jy invloed op uitoefen nie. En dan gee hulle ook voorbeelde van ander projekte wat Amerika in die verlede al op hierdie manier ondersteun het. So dis 'n lekker dinkskram om te hê oor hoe sal daardie bydrae lyk? Maar ek dink die belangrikste van alles is in die eerste plek om te sê, behoort daardie ondersteuning te bestaan. En dit is dan nou die punt wat hulle hier maak. Wil ek ons kykers vra, dink julle ons is op 'n punt waar Afrikaners begin besef dat nuwe oplossings nodig is, dat nuwe planne nodig is? Of gaan ons maar net aangaan soos wat ons aangaan en hoop vir die beste? Ek dink die ou sê ding is, maar hoop is nie 'n strategie nie. Ons moet planne hê om te kyk hoe ons die toekoms kan verseker. En dit sal goed wees as 'n prominente staat soos die FSA dit kan ondersteun, of as 'n staat soos enige staat, enige land, enige iemand wat ons wil ondersteun in dit waarna ons strewe natuurlik. Maar as mens daai internasionale erkenning kan kry, baie belangrik. Maar die groot ding is, ons moet tot 'n sekere gevolgtrekking kom. En ek dink elkeen van ons kan dit vir onsself gaan uitredeneer. Hoe lyk die toekoms? Want as ons nie die toekoms kan verbeel nie, kan ons hom nie bou nie. Die span by White Papers Policy Institute het gegaan en eintlik juist dit gedoen. Hulle het die toekoms gaan verbeel. Nie 1 jaar of 2 jaar die toekoms nie, maar miskien 10 en 20, 30, 50. Hoe lyk die toekoms vir Afrikaners? En hulle het op grond van daai waarskynlike, moontlike, suksesvolle uitspeling, het hulle dit eintlik teruggewerk en gesê, wel die enigste manier
hoe Afrikaners se voortbestaan verseker kan word, is met 'n plek vir hulle geskep word. En as daar 'n plek vir hulle geskep moet word, moet daai plek erkenning kry. Nou, dis eintlik die gevolgtrekking waartoe die stigters van Orania in die 80s en in die 90s gekom het, deur te sê, goed, en as daar 'n plek moet wees waar Afrikaners hulle eie toekoms kan bepaal, is daar nog 'n voorwaarde. Ons moet ons eie werk doen. So as nie ons eie werk doen nie, is dit baie vinnig, en dan wie ook al die werk doen, weet die meerderheid, en dan word ons uitgestoot of uitgestem. Hierdie is so krities belangrik om te sê, ons kort daai internasionale erkenning, maar jy het nou verwys na geld. Dis nie die Amerikaanse belastingbetaler se werk om ons aan die gang te hou nie. Dis nie die Amerikaanse weermag se werk om ons veilig te hou nie. Ons moet self kan planne maak, en dan moet ons daai ondersteuning kry. En ek dink dit geld vir enige groep in Suid-Afrika, enige groep internasionaal. Mens moet dan op jou eie voete kan staan op die einde van die dag. Ons almal ken die idioom 'n boer maak 'n plan, en ek moet sê dit is daardie tipe uitgangspunt, daardie denkwyse wat vir ons westerse vriende ook so aantreklik is. Die idee van die klein reus wat sy mou oprol en al reeds iets gaan bou. Hierdie artikels praat ook van, jy weet, as ons sê, daar behoort 'n plek vir Afrikaners te wees, waar sal daardie plek dan wees? En die gevolgtrekking waarby hulle uitkom is wel, Afrikaners sal daai plek self moet skep. Hulle sal daai grond of daai gebied op 'n wettige wyse moet verkry. En nie deur 'n wyse van grondonteiening op een of ander stadium nie. En dit is presies waarmee die Orania pioniers Orania begin het. En ek dink dit is waarom hierdie oplossing vir ons westerse vriende so aantreklik is op die ouend. Dit maak my opgewonde vir die toekoms, dit maak my opgewonde vir verdere internasionale skakeling, en dit maak my ook opgewonde om te sien hoe hierdie tendens oorspoel na media toe, na sosiale media toe, na publieke persepsie van Orania. Maar selfs mense wat Orania begin besoek, ek het werklik 'n ervaring van, kom ons sê, YouTubers, mense wat video's maak, selfs sommige mediaspanne wat Orania kom besoek, met 'n positiewe ingesteldheid, of ten minste al met 'n gevorderde verstand van wat Orania is. En dit is daarvoor moet ek ook baie dankie sê vir die ondersteuners van Orania, want dit is daardie gesprekvoering in die kommentaarafdelings, op sosiale media, op plasings, rondom die braaivleisvuur. Dit is waar die gesprekvoering wat 'n mens net tot op gevorderde stadium van verstand rondom Afrikaner selfbeskikking bring. En dan beweeg ons die gesprek vorentoe van daar af. Dit is waarom mense binne in hierdie konteks kan skryf. Dan, soos wat die persepsie van Orania, of soos wat die gesprek rondom Orania en die Afrikaners in Suid-Afrika groter word, begin mense meer in detail kyk na wat is die situasie in Suid-Afrika, en dan begin hulle dinge sien soos Afrikaner regte wat ontneem word. Dinge soos grondonteiening sonder vergoeding, dinge soos, wel, dit raak so brutaal soos plaasaanvalle in Suid-Afrika, waar mense letterlik op plase uitgemoor en gemartel word, dinge soos tale wat in skole verwyder word, en dan die nuutste aanslag op artikel 235. Artikel 235, wat vir meeste mense wat van die buiteland af inkyk, heel waarskynlik nie as 'n term vreeslik baie sin maak nie. In Suid-Afrika weet ons al die konteks van artikel 235 en wat dit is. Dit erken die reg tot elke kultuurgroep in Suid-Afrika, dit erken die reg tot selfbeskikking vir elke kultuurgroep in Suid-Afrika. Maar nou van die buiteland af het ons buitelandse steun in die Vlaamse parlement ontvang. Ek dink dis die mooi ding, dis 'n verhouding wat nou al baie jare lank kom, Frans, tussen Afrikaners en Vlamingen, en is 'n logiese verhouding, want ons is broedersvolke. Die Vlamingen se taal is amper soos ons, en mense het selfs Vlamingen gehad wat in die vroeë tyd van die VOC se tyd in Suid-Afrika, en na dit kom vestig het, daai tyd in die Kaap. Ek hoor ook dit is die naaste taal in Afrikaans. Vlaams en Afrikaans is blykbaar die twee tale wat die naaste aan mekaar is. Ek dink absoluut Vlaams is nader aan Afrikaanse standaard Nederlands. So dit is baie belangrik, en daai verhouding tussen Orania en die Vlamingen het ook ontwikkel. Ek meen, ek dink baie van ons ondersteuners sal weet, ons het al herhaaldelik besoek afgelê aan die Vlaamse parlement, waar ons baie gasvry ontvang is, en Vlaamse parlementslede het Orania al herhaaldelik besoek, onder andere die partyleier van Vlaams Belang, Tom van Grieken, wat onlangs hier was, saam met twee van sy parlementslede. So dit is belangrik. Christoph Slagmulder, wat ook onlangs 'n boek publiseer het oor die verhouding histories tussen Vlamingen en Afrikaners, het 'n resolusie in die parlement ingedien. Daardie resolusie is die beskerming van artikel 235 in die grondwet. Frans, jy het nou dit baie duidelik en mooi gestel dat dit die artikel is uiteindelik in die grondwet ingesluit is om dit moontlik te maak
dat kultuurgroepe daai reg tot selfbeskikking opneem. Spesifiek eintlik met Afrikaners in gedagte geskryf, is in die onderhandelingstye so geskryf. So dit is krities belangrik, maar nou wil die regering dit wegneem. Ek sê nou die regering, lede van die parlement wil dit wegneem, die Mkhonto weSizwe, spies van die nasie, hulle het hierdie privaat lidswetsontwerp voorgestel, wat nou deur sy prosesse gaan, openbare terugvoer is reeds gegee, maar die doel is eintlik maar dood eenvoudig om Afrikaners se selfbeskikkingsreg weg te neem. En daarin opgesluit lê die hele kwessie dat ons eintlik geen regte meer gegee word nie. Jy het verwys na grondonteiening, jy het verwys na die Bella wetgewing, jy het verwys na 'n klomp ander goed, en dan het mens natuurlik die reg tot selfverdediging wat die regering baie druk op sit, en nou die reg tot selfbeskikking ook. Om ons op die ouende met niks te laat. So Christel Slagmilder het hierdie voorlegging in die parlement gedoen. Ons sal ook later dan natuurlik video uitknipsels, as ons dit kan kry by ons vriende daar in die Vlaamse parlement, dit deel op ons blaaie, maar hulle het baie sterk standpunt ingeneem en gesê hulle ondersteun ons en AfriForum en ander se terugdruk teen die verwydering van artikel 235. So is eintlik mooi om te sien dat ons internasionale vriende op regeringsvlak terugdruk wanneer ons regering. So nou sien mens in Washington hierdie tipe artikels wat pro-selfbeskikking is, terwyl jy die Vlaminge het, wat in hulle parlement baie prominent die wegneem van daai selfbeskikkingsreg bestry. So dit voel amper asof ander regerings meer moeite doen vir Afrikaners as ons eie regering. Ja, dit voel beslis amper so. En dan wil ek net die verwagting vooruitloop om te sê, mense kan nou maklik met die verwagting sit. Ek het hierdie artikels gelees, artikel na artikel na artikel, en ek het gehoor van die steun uit die Vlaamse parlement, en nou wag ek, wat doen hulle volgende? Hoe help hulle ons volgende? En daarvoor moet ons versigtig wees, want op die eind van die dag red 'n volk homself. En ons word deur ons vertroue op God, want hy gee vir ons hulpbronne, hy gee vir ons leiers, hy gee vir ons wysheid, hy gee vir ons kennis, hy gee vir ons wat ons nodig het, en daardeur het ons 'n verantwoordelikheid om dit te gebruik en aan te wend om vir onsself 'n toekoms te skep. Wat hy ook vir ons gee, is vriende en internasionale vriende. So wanneer mense soos Christel Slagmilder in die Vlaamse parlement sy ondersteuning vir die Afrikaner en vir Orania toon hy ook 'n vertroue in dit wat ons hiermee besig is. Met ander woorde, wanneer mense van die buiteland af sê, ons ondersteun die Afrikaners, ons ondersteun daai Orania idee van julle, dan spreek dit van die vertroue wat hulle in ons het. En met ander woorde, ons het 'n verantwoordelikheid om hulle nie verkeerd te bewys nie, om daai ondersteuning nie verkeerd te bewys nie. Ons kan nie terugsit met die verwagting, omdat hulle Orania ondersteun, gaan hulle Orania vir ons bou nie. Dit gaan nie werk nie. Hulle vertrou ons om dit te doen en hulle ondersteuning reg te bewys. En daarom behoort dinge soos hierdie vir ons entoesiasme te gee. Dit behoort ons te motiveer om nou vinniger en sterker as ooit te bou, om nou meer projekte aan die gang te kry, meer fondsinsamelings, meer monumente, meer infrastruktuur, meer erwe, meer huise, meer mense wat hier kom vestig. Want dit is ons toekoms. Ons sien dit hier van ondersteuning van die buiteland af, ons moet dit hier tussen ons eie mense ook sien. Absoluut. En soos jy sê, die vriendskappe wat ons kan smee, die broer en suster volke, ek weet Stefano Forte van die New York Young Republicans wat Orania besoek het tydens sy besoek Afrikaners as civilizational kin van die Amerikaners beskryf. Ons het gemeene oorsprong in Wes-Europa. En die groot ding is dan nou, ons het natuurlik ook verwys na die Vlaminge, met wie ons ook 'n baie naby verhouding het. So, daar is 'n gemeene band tussen ons. En om iets te bou op 'n gemeene band, daai vriendskap waarvan jy praat, daar soveel meer momentum wat daaraan gegee kan word. Daar soveel meer diepte wat daaraan gegee kan word. So dit is verskriklik belangrik. En net so ondersteun Orania se idees, ek dink baie gemeenskappe in plekke in Europa waar dit nie meer so goed gaan met die immigrasie kwessie en so aan nie, waar invloedryke en prominente Europese rolspelers in die metapolitiek miskien begin kyk na die Orania opsie. Hoe verseker jy 'n toekoms vir jou mense? So ons kykers, ons ondersteuners, dankie dat julle ons ondersteun het vir soveel jare, wat ons moes uitreik, wat ons moes gaan na die Vlaamse parlement toe, wat ons daai reiskoste moes dra, wat ons moes gaan na die FSA en met Cyan van die White Paper Policy Institute 'n verskriklike lang onderhoud doen, wat vir my groot voorreg was, saam met Ernst Roots,
ons begin nou die suksesse sien. Ons sien dat Lex Libertas baie goeie vordering gemaak het onlangs nou met hulle projek met die Wit Kruise. Ons sien daai Amerikaanse daai toegang na die Amerikaners toe. Ons sien dat die Vlaminge ons ondersteun. Ons sien hierdie artikel van White Paper Policy Institute. Ons sien ander rolspelers wat in die Suid-Afrikaanse konteks vordering maak met hierdie tipe van beleid. En dit is dankie aan mense wat ons ondersteun, wat dit moontlik maak. So baie dankie aan elkeen van julle. Ons moet die nodige diepte daarin gee. Ons moet iets bou daarop. Soos jy gesê het in die begin, Frans, dis goed dat die opsie van immigrasie daar is, die opsie. Maar dit op sigself kan lei tot die vernietiging van die Afrikaners. Dit kan op sigself lei dat ons nie as 'n groep meer bestaan nie. Roman Kabanak het dit onlangs op sosiale media beskryf as Amerikaners with Afrikaner ethnicity, heritage, daai tipe van goeters. Dan bestaan ons nie meer as 'n unieke groep mense nie. En ek glo ons is met 'n doel in Afrika en daarom juist dan dat ons so dankbaar is vir ons vriende. Dit voel amper vir my asof daar so 'n digitale netwerk of kom ons met 'n internasionale digitale netwerk van westerlinge ontwikkel, van mense wat westerse ideale wil bevorder en beskerm. En dan moet ons ook nie net na Afrikaners kyk as slagoffers nie, want ons het beslis ook 'n bydrae om te lewer heen. Ek is besig om 'n boek deur Charlie Kirk te lees, wat hy so half, ek sê maar aan die begin van die boek, maar hy begin so half beskryf van, jy weet, en dis 'n paar jaar terug geskryf van raswette wat hier en daar in die Amerikaanse stelsel inkruip. En alhoewel ek nie 'n ondersteuner van enige vorm van raswet is nie, lees mens na daai verwysing en dink jy, hierdie is nog nie eers die minste van wat raswette kan wees nie. Die dinge wat hy in hierdie boek beskryf as totaal absurd en onwettig is nie eers die vlak wat dit kan bereik as wat ons hier in Suid-Afrika sien nie. En Afrikaners is daardeur. Ons is daardeur en ons is al by die ander kant uit en ons het begin werk aan oplossings en daarin het ons ook 'n bydrae om te lewer in hierdie gesprekke. So baie as wat ons by mense kan leer wat ons ondersteun, so baie kan mense by ons ook leer en kom kyk na Orania as 'n vorm van 'n sosiale eksperiment vir die uitdagings wat hulle met hulle eie mense of in hulle eie lande mee sit. So daarom is dit lekker om mense hier te ontvang. Ons hoef nie altyd na buite te kyk as Afrikaners nie. Soms het ons iets wat ons ook self 'n eie bydrae wat ons kan lewer. Nou ja, toe, op daai noot, baie dankie aan elkeen wat ingeskakel het. Dit is lekker om 'n bietjie terugvoer te gee oor internasionale erkenning vir 'n gebied vir Afrikaners. Is lekker om te kan sê dat ons Vlaamse vriende in die parlement sterk appel op hulle regering maak om hierdie waansinnigheid om artikel 235 te skrap te verwerp. En is lekker om vriende te hê. So aan elkeen van julle wat gekyk het tot nou toe, baie dankie. Dankie dat julle Orania ondersteun. Dink gerus daaraan om 'n lid te word van die Orania beweging en ons aktief te ondersteun met van hierdie belangrike werk, maar andersins groet ons julle tot volgende keer. Ja, baie dankie. Ek sal so ten slotte sê, Joost, hierdie tipe dinge, hierdie tipe artikels, hierdie tipe verdediging in buitelandse parlemente kom nie van self nie. Hierdie is nie geringe dinge nie. Ons moet hierdie momentum vat en dit gebruik. So dankie daarvoor en ons aanvaar die vertroue. Kom ons neem my verantwoordelikheid ook op.